so gou 'n inleiding gee oor wat ons laasweek mee begin het en dan gaan ons verder aan. Laasweek het ons gekyk en ons het gepraat oor triggers in jou lewe. So en ons het gekyk en gesê sekere goed en omstandighede en mense trigger jou om op 'n sekere manier op te tree. En ons het gesê dat alle mense tree op vanuit 'n bron. En ek het laas genoem, my grootste doodsonde is taxi's op die pad. En ek het ook gewonder, hoekom word ek so kwaad vir? En ek het myself afgevra, word ek kwaad vir hulle, omdat ek dalk woede in my hart dra, wat ek nog nie van ontslae geraak het nie, of 'n frustrasie, of raak ek kwaad, omdat ek gewoond is aan 'n stel reëls, en ek het nie kan vat dat hierdie mense ook nie aan hierdie reëls kan hulle self onderwerp nie. So ek moes hier goed van om by die bron van my trigger uit te kom. Maar toe gaan, vat ek julle en ek sê vir julle, maar Jesus het ook uit die bron uit gereageer volgens hoe hy opgetree het. En sy bron was die Vader. En op 'n kol sê hy, ek doen niks wat ek nie gesien het by my Vader. Vandag gaan ons praat oor, ons gaan hier maklik en nice ene praat, liefde. Maar ons gaan nou, as ek klaar gaan ons nog, gaan ek vir vraag wat nog steeds so nice is. Maar ons praat vandag oor liefde, my tekstvers is Johannes 3 vers 16. En jy ken al die tekstvers al uit jou kop uit. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. OK, so jy het hom. Ons gaan nou verder na hom kyk. Maar ek het laasweek vir die huiswerk gegee, kan jy onthou, wie van julle het die huiswerk gedoen? En jy resultate, dat sal ek wel oor nie, het ons gevra oor triggers in jou lewe, goed of sleg. Hoekom word jy getrigger? Is dit mense? Is dit omstandighede? Is dit 'n samenloop van klomp faktore? Hoekom jy getrigger word? Wanneer word jy getrigger? Wanneer iemand vir jou skeef kyk, of die taxi voor jou indruk, of dinge net nie lekker is nie, of waar word jy getrigger? Word jy getrigger op die pad, tussen mense, op plekke, sekere woorde, by die huis, by die werk, by die winkel, by die Sassa's blyn, as jy alle mense voel jy in druk, by voorbeeld? OK. Maar vandag praat ons oor liefde. En God se bron van waaruit hy regeer teenoor die mens wat ons nou gelees het in Johannes 3 vers 16 is liefde. Maar die Bybel sê daar so in Johannes 3 vers 16, wat so lief, dis die trekker, het God die wêreld gehad. Dat hy nie wil hee, dat ons verlore moet gaan. Met ander woorde, wat het hy gedoen? Die trekker het gemaak dat hy alles gegeen. Hy het homself gegeen. Hy het sy seun gegeen. Dit kom ons vandag nagmaal nie. Dis hoe hy reageer teenoor ons as die mens. Hy reageer teenoor ons uit liefde. Dit is amazing.
Maar kom ons gaan kyk gou, wat is die definisie van liefde? En ek het dit nou gaan kyk in 'n woordeboek. Ek het gegoogel, want ek was nie lus om in die woordeboek om te blaai nie, so ek het dit gegoogel, so jy kan dit ook Google en dit op Google kry. Hulle sê liefde sluit 'n verskeidenheid van sterk en positiewe emosionele en geestelike toestande in. Wat wissel van edelste deug, en dat is nog als oudtijds, nee, deug, nee, wat is het mooie Afrikaanse woord vir deug, deugte, oké, okay, maar ja, geval, of goeie gewoontes, tot die diepste interpersoonlijke toegeneendheid en die eenvoudigste plezier. Een voorbeeld van hierdie uiteenlopende betekenisse is dat die liefde van een moeder verskil van die liefde van een gade, wat weer verskil van die liefde vir kos. Ek was hoop. Maar ek dink in my huis is dit dalk 'n baie geïns geval, die wat sal eerder kos kies voor hy nou. Maar oké. In die algemeen verwys liefde na sterk aantrekkingskrag en emosionele gehegtheid. Liefde kan die deugde van menslike vriendelikheid, deernis en toegeneentheid teenwoordig. Dit kan ook barmhartige en liefdevolle optrede teenoor ander mense, jouself of diere, beskryf. Liefde in sy verskillende vorme dien as 'n groot fasiliteerder van interpersoonlike verhoudings en danksy sy sentrale sielkundige rol is dit een van die mees algemene temas in die kreatiewe kunste. Almal skryf daaroor, almal sing daaroor. Nee, ja, al die liedjies, al die gedigte. Ons het gisteraand 'n movie gekyk, gaan oor liefde. Wat was dit? Something Lisa. Liewe Lisa. Goed. Dit ons nogals diep laat dink het oor goed. Maar ja, geval, dis op 'n daar word aanspraak daarop gemaak dat liefde mense teen bedreiging saamsnoer en die voortsetting van die spesies fasiliteer. Dit is baie interessant, hè? Maar nou kom ek hierop, wat ons ook in die Bybel kry. Die antieke Griekse filosofe, en dit is die goed kom in die Bybel voor, identifiseer 5 vorme van liefde. Die eerste een, familieliefde, stoos, vriendskaplike liefde, philia, romantiese liefde, eros, gasliefde, xenia, en goddelike liefde, agape. Al hierdie woorde kom in die Bybel voor. So as jy net 'n bietjie wil gaan lees, ek sal jou sien. So ek beskryf vir al in die Bybel die verskillende soorte van liefde. Maar nou kom die moderne skrywers en ons kyk is 'n verdere variasies van liefde. En hulle sê die volgende, dis nogals baie interessant. Onbeantwoorde liefde. Verliefdheid. Selfliefde en hoflike liefde. Laat jy nogals dink, nee. Nou die Bybel beskryf oor liefde en dat dit in sekere opsigte ons daarmee werk om mense te dien. Hierdie verskillende liefde beskryf hy sodat ons mense kan dien en op verskillende maniere mense kan dien. So as ek in 'n sekere situasie kom, moet dit my trigger om daai persoon te dien met liefde. Die vraag is, as liefde nie getrigger word in jou interaksie met mense, wat word getrigger? As dit nie liefde is. Die probleem is, ons as mense reageer en word getrigger met die volgende, teenoor mense, dan het
natuurlik, wanneer ons met mense in aanraking kom, reageer ons verskillend met liefde teenoor mense. Soos wat hulle nou in die definisie gesê, 'n ma sal anders te lief hê vir haar kinders as wat sy sal lief hê vir haar man of vir haar bure of so. Dit is nou maar net so. Maar die grootste probleem van liefde is dat is nie dat ons uit die bond van filia of agape liefde mense liefhet nie. Alhoewel die Bybel vir ons sê ons moet so lief hê. Wat ek dink jy is die grootste bond van liefde wat ons vir mense liefhet? Selfliefde. Het ek jou lief net soveel so wat jy vir my beteken? Ek het jou lief net soveel soos die waarde wat ek op jou kop gesit het. Ek het jou lief soveel soos wat jy my net nie irriteer nie. Die probleem is, ons liefde gebruik ons om mense te gebruik. En te manipuleer. Terwyl ons 'n goddelike liefde in ons lewe moet hê, maak nie saak hoe die persoon lyk nie, of wat die persoon, dis 'n moeilikheid, teenoor my gedoen het nie, kwaad, of wat ook al. Ek wil 'n persoon so sal lief hê, dat hy nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal ontvang. Omstandighede, sê toe, ek het jou lief net soveel soos wat dit my sal bevoordeel. So ek sal al die regte dinge doen net so dat ek bevoordeel kan word uit die situasie. Ek het net so lief vir my baas so veel so wat hy vir my sal betaal. Ek het net so lief vir my, en sy gaan nou al mens sê, vir my eggenoot, so veel ek weet sy of my wasgoed was en vir my die is wel goed thuis en kijk maar of het jy onvoorwaardelik al kost het jou. Laat die mens nog afdink, ne? Plek! Ach, dis een lekker een. Kerk het ons allemaal vir allemaal lief. Die plek is weg. Dit word so van ons verwag. So ons twee op liefdevol, ek wil het eens in aanhalingstekens sit, waar ons beweeg. Ons sal ons self aanpas. Mense sê, as jy werklik waar iemand wil sien wie en wat hy is, gaan kyk om daar by sy huis waar hy by homself is. Hoe is jy by jouself? Hoe praat jy van ander mense by jouself? Of het jy hierdie wonderlijke hallo, dis ek hartie persoon, maar oeh, as dit die familie is, och, jy is so welkom. Ja. Nee, dis ons optreden, nee. Is dit wat God van ons verwag? Wat se teken is dit? Wat in ons geteken word? Is dit die teken van selfliefde? Is dit die teken van leegheid? Dat daar nie een bron is nie? Dat jy eindelijk maar net blank skiet? Waar is die een? God, hy het net gesing oor jou, ek het jou lief. Ek het jou so lief. En jou liefde wat jy vir God het, is dit net so dat jy God kan gebruik op dit wat jy wil graag hê in jou lewe? Of het jy God net so lief, so dat jy die hel kan vryspin? Of so jy nog steeds net so lief jy al met die hel toe gaan? Om God
God lief hê, jy gaan nie oor om hemel toe te gaan en om al hierdie verskriklike goed te vrytes doen. Dink nie wat Jesus moes gevoel het. Hy geweet, hy moes deur al aardse hel deur gaan, so dat ek en jy gered kan word. Maar dit gedoen, omdat hy vir my vir jou so lief het. Sal jy nog steeds God so lief hê, al probeer met jou wat? So sal jy God nog steeds soveel dien, al is jy in die gutters. Al is het dat niks in jou lewe uitwerk nie. Sal jy nog steeds net soveel lief hê? Is die toets wat God ons weer sê. En as hy dit sê, daar kan hy ons gebruik. Daar kan ons voel het gebruik. Jy hebben baie dankie. Dat ons kan weet, die liefde is so groot, dat ons nie hoef verloor te gaan nie, maar gered kan word deur die dood en opstanding van Jesus Christus. Bid ek vanoggend, Heer, dat jy elkeen hier vandag sal bewus maak van die liefde in ons lewens en dat ons sal reageer en optree vanuit God se liefde. Bid ek vandag, Heer, dat U die genade in ons groot sal wees. In Jesus' naam.